Die naweekse Super Rugby gaan nogal deurslaggewend wees vir die Suid-Afrikaanse spanne wat hoop om die uitspeel rond te staal. Die Bulle sal die Brambies moet uitoorle om verder te vorder, die Leeuws pak die Waratahs en in Kaapstad sê die Stormers en die Cheetahs mekaar die strijd aan. Dit is die enigste Suid-Afrikaanse derby van die naweek. Baie mense se oë sal op Nieuweland gevestig wees, vooral nadat die Cheetahs die Stormers vroeger van jaar verras het. Wat gaan die keer gebeur? Hoor een bietjie wat sê ons twee kenners. Ek dink die Cheetahs het die realistische kans om die Stormers saterdag op Nieuweland te klop nie. Daar is nie enkele speler in die Cheetahs se 23-tal met toetservaring nie en die Stormers het eenvoudig te veel om te speel met eerste plek in die Suid-Afrikaanse konferensie wat wink. Met manne soos Joe Pietersen en Saro Pretorius terug, sal die Cheetahs beslis meer skop as die laaste twee weke hê. Maar of dit genoeg gaan wees om die Stormers op Nieuweland te tref, is onwaarskynbaar. Die Stormers het te veel om voor te speel en die Cheetahs is teen die planke. Die wedstrijd in Kaapstad is natuurlijk ook die laaste waar Naka Drotsky die Cheetahs se africhter sal wees. Hoor een bietjie hoe hy daar oor voel. Ja, ek dink, jy weet, rugby was so lang deel van my lewe gewees. Jy weet, ek het begin speel as 'n 6-jarige seentjie, so baie lang by Vrystaat rugby by die Cheetahs betrokke gewees en dit was 'n absolute voorreg en eer gewees. En om klaar te maak nou na 9 jaar as africhter is baie emosioneel en ek dink om op Nieuweland klaar te maak is spesiaal. Dit is nog altyd 'n stadion wat vir my baie betekenis gehad het en het is baie belangrik dat ons goed voorberei en die wedstryd probeer wen saterdag. Die woelige Hakkers Karen Tobeni het vanjaar weer baie Stormers ondersteuners opgewonde gemaak. Het jy al gewonder hoe die man ontspan? Is hy in sy vrye tyd net so besig soos op die rugbyveld? Hoor 'n bietjie. Ja, Steven, since I don't have a lot of family here, I spend a lot of time with my mates, you know, and my dog. She's a big part of my life. Yeah, I've been go a few places with her, but otherwise I'm just always with my friends. And what's the dog's name? Bella. Bella. It's yeah. A pit bull, is it? Yeah, pit bull. Yeah. Very naughty dog that. And nice to be playing in the same team as Sia again, your good mate. Yes, definitely. It's been a while, you know, the past 3 or 4 years. We've probably played about 10 games, not even together, so it's nice to build a few games this year together, and yeah, hopefully it's going to be a good one.